Ons verlustig ons in sy teenwoordigheid. Kom ons gee hom eer. Halleluja. Prys sy naam, prys sy naam. Ek kan nie sit plek neem. Prys die Lord, prys die Lord. Prys die Lord, is lekker om u te sien. Is alweer reendag, as het reen in Mosselbaai, baie ouens smelt, ons moet ook altyd begrip hê daarvoor. En hulle smelt net op Sondag nie en werksdae nie. Daarvoor het ons ook begrip. Ek meen, wie maak verskoning vir werk op 'n maandag wanneer dit reën? Kom ons los dit daar. Hulle sê baie keer, die Here moet nie kom op 'n vakansietyd nie, want wie gaan hy vind in die kerk? Ek dink hy moet net nie kom eendag op 'n reendag nie. Kom ons los dit daar. Prys die Lord. Maar u is hier en die ander is live saam met ons. Ja, ons kinders van julle wat nie is nie, mag die Here met julle ook wees. Prys die Lord. Hier so tasbare teenwoordigheid van die Heilige Gees. En julle, dit is so kosbaar, dat ek verruil dit vir niks. Soos hem teens vanmôre sê, die salwing is so hier, dit maak het warm, en so vloei die hitte deur, ook buitentoe, en waar ons gaan, bring het verandering, en bring dit lewe, amen. Want dis die doel van die Gees van die Here is om lewe te bring, en lewe in oorvloed, amen. Prys sy soete naam. Ek wil met u deel oor iets wat die Here op my hart gelê het. Ek wil net so, ja, prys die Lord, kom ons gaan Here aan. Prys die Lord. Tema van my boodskap is, wat is jou posisie? Jy sal sien nie wat die tema gesien het, daar was hy nou net weer op, die rugby span, ek het nie eers gister die rugby gekyk nie, ek weet ons het gewen, is vir my belangrik so nou en dan, of ek hou daarvan om te hoor, maar ek kyk nie meer rugby nie, want het beïnvloed baie keer my gees te veel, ek is 'n passievolle mens. Dis nie goed vir jou ons om my as ek rugby kykie. So ek los dit liewers uit. So, ek preek nie net rugby nie, asseblief, kry die, asseblief die draad van my preek, so dat jy gaan verstaan waaroor ek praat, want ek weet daar's al 'n paar ouens, ek het al so 'n paar fyn ondermyningkies gevoel, ouens wat, hierdie ou praat oor rugby in die kerk. Jy verstaan nie, een van die daar praat ek oor sokker ook dalk. Ok, in elk geval, kom ek deel met iets wat die Here vir my gegee het, en dit is, wat is jou posisie? Wat is jou posisie. Die woord van Here sê in 1 Korinte 7 vers 20, ek lees in die ou vertaling, meeste van my skrifte wat ek aanhaal is in die ou vertaling. So nou en dan lees ek die nuwe vertaling, omdat dit bietjie mooier verduidelik, of in die amplified vir selfverdediging. Maar kom ons kyk, 1 Korinte 7 vers 20 sê, laat elkeen in die roeping bly, waarin hy geroep is. Laat elkeen in die roeping bly, waarin sy pa geroep was. Jou boetie of jou neef? Nee, maar waarin? Jy geroep is. Hy sê 1 Korinte 12, ek gaan daar 'n paar verse aanhaal, vers 14, vers 17 tot 20 en dan vers 27. Hy sê, want ook die liggaam is nie een lid nie, maar baie. As die hele liggaam oog was, waar sou die gehoor wees? As dit geheel en al gehoor was, waar sou die reuk wees? Maar nou het God elkeen van die lede in die liggaam gestel soos hy dit gewil het. As almal een lid was, waar sou die liggaam wees? Dan was almal nou net 'n orgaan of daar was net een of ander deel van die liggaam, nê? Maar nou is daar wel baie lede, maar net een liggaam. Maar julle is die liggaam van Christus en lede afsonderlik. Wat sê hy daardeur, en dis hoekom ek het so mooi vir jy wil verduidelik vanmôre in die hand van 'n rugby span. Ons is saam een span wat speel vir die koning, sê amen. Maar elkeen het sy sleutelposisie, ons is nie almal hier hardloop 15 stitte op nie, ja, as ons kerksouens dalk opdraf, lyk het soos 15 stitte. Kyk, ons is mos die gawe waarin ons die misvat nie, ons eet goed. Prys die Lord, ek steeds trots op. Nou in elk geval, ek sommer nou honger man. Nou, wat sal het bade hardloop 15 vleels op? Wat gaan hulle maak as haar skram is? Wat help het, daar is net 'n klomp loskakels en skop hulle om vir mekaar in plaas van paas. Daar is verskillende posisies en elkeen moet sy posisie vervul. Nou ek wil vanmôre nie net met u in diepte praat oor rugby nie, maar ek wil met u praat en ek bid dat die Here sal help, dat u oor sal hê om te hoor wat die Gees van God sê.
Weet welkom, sê vir my ma ook vanmorgen hier saam met ons. Bly ou tienaakie saam met ons. Mag die Heere hier sien, is vir my altyd een voorrecht om my te hê. Praise the Lord. Ek wil vir jy sê dat die Heere begin met my praat oor dat elke ou moet verstaan. Laas week het ons gepraat oor een sitplek aan die tafel. Waar sit jy? Onthou jy dit? Behalwe dat ek sê ek is deel van die Heerese tafel, beteken ek het laas week het ek aangemeld as span, as deel van die span van die Heere. Maar dit is nou wonderlik, maar ek moet nou verstaan waar is my posiesie, want ek het een sleutelposiesie wat ek moet vertolk. Ons kan nie soos die woord van Heere daar sê, dis wel een lichaam, maar jy kan nie sê die een het nie aan een nodig nie, want dan sit individue. Nou ek wil hê, jy moet vanmorgen verstaan, volk van die Heere, waar is jou posiesie, wat jy vertolk in die Heere? Wie van jy kan met jenemaal 100% oortuiging vir my sê, pastoor, ek weet, dis my posiesie in die kerk. Hoeveel mense ken hulle posiesie ten volle, wat jy weet, jy staan volle in die kerk? As jy bykie opsteek so hier en daar, is daar paar ons daar wat dit weet. Maar dis in die minderheid, want ons daag op, maar ons weet nie wat ons moet doen nie. En weet jy wat gebeur wanneer mense opdaag en hulle weet nie wat hulle moet doen nie? Dan staan hulle rond. Het jy al gevoel, maas? Ek praat nou met die maas wat kos maak en die paas wat die kos maak. Het jy al gevoel, hoe voel het in die kombuis as al klomp mense rond staan en jy moet werk? Ok, my skoonma, sy was net so kort tanniekie, maar sy was 'n kwaai tanniekie. Sy het sommer die eerste dag wat ek gaan kuier vir Elsbie, nou is ek nog vreemd man, sy moet nog mooi praat met my, ek is nog broos. Kom sy, sy sê, boetie, kom ek sê gauw vir jou. Hierdie lyn hier, dis nou in die kombuis, sy sê, dis my N1, hier loop jy nie rond, want hier functioneer ek. Ok, tannie, en ek staan toe kant toe, sy is eintlik baie lief vir my gewees, maar het was my so oulik. Sy het gesê, hierdie is my N1, hier bly jy weg, want hier moet ek functioneer, jy kan nie hier rond staan nie. Toe besef ek, hey, hier moet ek weet wat ek doen, anders het ek moeilikheid. Nou weet jy wat gebeur in die lewe en in ons reis met die Here, dat wanneer ek nie weet waar is my posiesie nie, begin ek rondstaan en ek raak in die pad en ek raak geïrriteerd en ek raak gefrustreerd en ek begin vir ander ouens vertel dat hulle nie goed genoeg doen nie, omdat ek self nie aktief besig raak nie. Dis nou amen of eina situasie en dis definitief nie amen nie, so kom ons sê, eina. Dit is so. Nou wil ek hê, jy moet vanmorgen saam met my besef, is daar iemand wat vir ons hierdie kamera sal hanteer, net om bietjie skuif, ek dink hy mis so nou en dan wat aangaan. Ek wil net vir jy vraag dat, wanneer jy kyk na hierdie situasie, dan besef ek, weet jy, die Heere wil hê, jy moet jou roeping vervul. En wanneer ek of Ben, ons lyk soos die skraal, ons lyk soos die vleels, wanneer jy een posiesie is, moet jy trots jou posiesie wees. Maar wat nou gebeur onder die kinders van die Heere is, ek wil graag ook die ander ouse posiesie hê. Jy is nou ongelukkig gebou en jy het nou hierdie size en jy die lyfie wat lyk asof jy regtig of 'n hongersnood was tydens jou geboorte. Nou is jy tamelik fyn en klein, nou hy nie, want jy kan nie 'n stit wees nie. Mense, jy kan ons nou nie so onrealisties wil wees om te dink, jy gaan nou kan stut speel met die lyfie nie. Hulle gaan jou ook verwar met die bal. Nou op die einde van die dag, jy het nodig om te staan in die posiesie wat jy voor gebou is. Is dieselfde. Nou ou met my lyfie, ja, julle sal my so kyk hoor, ek wil vir jou sê, ek hardloop vinnig. Is net, ek stop nie so gauw nie. Maar ja, kom ons los het. Dit help nie ou met 'n groot lyf besluit ek wil graag senter speel nie. Weet jy, jy sal het kan speel, maar dan gaan ons nie die beste span wees wat ons kan nie. As ons so familie rugby spannetjie maak, sit ons elke ou in 'n posisie wat hy wil wees. Sies toch, speel net wat jy wil. Maar wanneer ons kom op 'n plek wat ons wil speel tot perfectie, ons wil die beste behaal, dan moet ons elke ou op 'n sleutelposisie sit waar hy hoort. Dan moet ons jou gawes, jou talente moet ons gebruik vir die volheid.
Daai oukie wat lyk, ag, sies tog, hy's nie so vinnig nie, hy hardloop nou meer lang afstand, hy vat bietjie lang, daai oukie moet ons sê, hey Boeta, jy is nie goed genoeg vir die span nie, ons het jou nodig in die skram. Daai kort oukie so tussenin, wat ons kan sê, hoor die hakkertjie, ons kan nie sê, ons het jou nie nodig nie, ons het hom nodig vir die skram om die bal te hak, om die bal te gee, ons het hom nodig om in te gooi, elke posisie is belangrik op een gegewe tyd, solank jy jou plekkie vol staan. En ek wil vandag vir jou sê, en die Here voel ons baie keer, nee, hierdie posisie is die belangrike posisie, want almal praat van die losskakels. Kom, ek sê vir jou, daar is baie meer bedreiging vir losskakel baie keer, as die ander posisies. So ek wil maar vir jou sê, baie bome is hoër, en hulle kry meer wind ook. Hulle is wel in die kollig, maar die losskakel sal nie eers weet hoe lyk die bal, as die voorhuisspelers nie hulle werk reg doen nie. As die skramskakel, om nie vir die losskakel aangee nie. Wat sê ek vir, kan een lid sê die ander nie nodig nie? Kan die oor sê, hy het nie die neus nodig nie? Ons het mekaar nodig, jy moet net besef vandag, Here, ek is tevrede om vandag een agste man te wees, ek is tevrede om jou agter te wees, ek is tevrede om dalk een senter te wees, Here, ek is tevrede om te doen wat jy wil hê, ek moet doen. En kan ek vir jy nog iets net so belangrik sê? Is die een wat deel is van die span, wat sê ek is die een wat die water opbring, en sorg dat die ouwens water het om aan te gaan. Daar is iemand wat ook sê, hoor jy, ek self speel nie, maar ek sorg dat die wonde verbind is as jylle stikken is. Elke ou is deel van die span, en wanneer die span op die einde van die dag die beker omhoog hou, dan is almal saam bly, nie net die 15 wat gespeel het nie, maar die span in geheel, en ek wil vir jy sê, lichaam van Christus, wanneer ons saam werk, dan gaan ons as lichaam in geheel bly wees. Ons is in 'n geestesstryd, soos nooit van tevore nie. Ons is in aanval teen die ware kerk van God. Daar is 'n aanval teen die salwing wat in die kerk is. Nou is die tyd wat die spelers van God moet by mekaar kom en sê, ons wil nou in ons posisie optree, en ons wil vir die koning die beker huis toe vat. Dis nou tyd wat ons moet sê, Here, help my om my plekkie net vol te staan. Ek wil vir jy sê, ek weet nie wie van jy kyk rugby, en het al gesien hoe mooi is dit, as daai manne hardloop, en hierdie ou gryp die bal, hy kyk vorentoe, hy soek nie waar sy maatjies nie. Hy weet, die ou langsom weet, hy moet in posisie wees. Ons is baie keer so besig om te kyk, waar is die ou langs my, die ou voor my, tackle my om. Jy moet sorg dat jy op jou posisie speel. Hy moet sorg dat hy op sy plek is, want as hy nie is nie, weet jy wat gaan gebeur, iemand wat nie sy plekkie vol staan nie? Haal hom af. Ek wil vandag vir jou sê, as jy nie jou plek gaan vol staan in die Here nie, gaan iemand jou of my plek inneem. Mag die Here help, dat niemand my plek inneem nie. Vir my is dit 'n insult. Dit is vir my insult as aanhou my plek moet inneem. Ek wil my eie plek hê. Ek wil graag vir die Here iets beteken, ek wil my beste vir hom gee. En begin nou gaan speel ek rugby. Mense, nou sien die meneer, ek is tamelijk vinnig, ek kon nogal vinnig hardloop. Maar nou sit hulle my op center, maar ek like nie van die hande lijn bly nie, wat sin ons is dit? As hulle sien na voor ons, ek doer voor, ek vergeet van die lijn. Ek het seker nooit lekker geweet wat aangaan nie. Ek was daarom opgewonde, baie ywer, maar baie dom. En soos baie ouens skies in die kerk ook. Baie ywer, maar baie onkundig. Kom ons stel dit maar, baie onkundig. En hy is heel uit posisie uit. Nie lang nie toe sê, nee, wacht, ons moet jou eerder 'n flank maak. Jy is vinnig, jy is daar, jy wil by bal by, jy gaan nie in die lijn wacht nie, jy het nie geduld vir dit nie. Toe weet ek, okay, ek is nou flank, toe laik ek het, nou kan ek ooral wees waar die bal is. Ek is daar waar aksie is, man, ek soek aksie, ek hou nie van te wacht nie, ek, as die tyd wat hulle die bal my lijn stuur, ek wacht al aan die kant buiten die buiten center, en ek al as flank reeds daar. Ek hou van aksie, ek hou nie van hierdie treurige goed nie, ek is ou wat dinge moet gebeur, praise the Lord. Nou in elk geval, toe besef ek, hoor jy, ek is buiten my posisie, later toe sê, mannetjie, jy raak nou 'n bietjie lank, jy moet al op slot toe gaan. Dit is vir my ook okay, want ek kan nog steeds hardloop as ek wou. Nou wil ek vandag vir jou sê, dit help ook nie, jy sit in 'n posisie wat iemand vir jou gesê het, dat Here het jou geroep, vir hierdie roeping, en jy is gefrustreerd,
en eindelijk geïrriteerd, want jy voel nie, jy is in die rechte positie nie. Dis nie te laat nie. Jy kan vandag sê, Here, gee my die rechte positie wat vir my werk. Ek is iemand, bijvoorbeeld, kom ons gaan kyk na die bedienings. Ek is nie een leraar nie. Ek kan lerings doen, ja. Ek kan vir jou preek hier uitbring vir die volgende 2 ure en ek kan het op een baie eentonige stemtoon ook vir jou doen as jy sou wou. Ek kan baie dinge van dit doen. Maar dis nie hoe ek myself sien nie. Ek is nie een herder wat net heeltyd wil koekies eet en koffie drink nie. Dis nie vir my, dit werk nie vir my so eenemaal nie. As ons wat het moet doen. Ek het my temperament wat pas by my bediening. Die volgende hou het sy temperament wat pas by sy bediening. En ek wil nou vir jou sê, sonder leraar sal die kerk nie kan voortgaan nie. Sonder herder sal die kudde nie by mekaar bly nie. Ek moes, ter wille van die gemeente om te bestaan, moes ek baie lank een herderlike posisie inneem. Anders het die gemeente uit mekaar geval. Nou gee die Here vir my span om my, en baie van hulle het die herderseenskappe wat help om alles by mekaar te hou, en ek kan meer optree as apostel, of waarvoor die Here my roep. Ek vra vandag vir jou, wat is jou posisie? As jy nie weet wat jou posisie nie, het jy nog nie jou purpose nie. As jy nie jou doel het nie, hang jy rond. En met alle respect is dit een gevaarlike plek. Want iemand wat rondhang, voel baie vinnig unwanted. Bly by my. Iemand wat nie weet hoekom jy is en wat jy moet doen nie, voel baie vinnig, ek is niks werd nie, en jy staan kant toe. En eindelijk is jy iemand wat in een sleutelposisie hoort, jy dalk nog net nie aangemeld daarvoor nie. Ek wil vandag vir jou vra, wil jy nie jou posisie in die Here kom volstaan nie? Wil jy nie, en ek wil nou vir jou sê, jou posisie wat jy in die Here volstaan is nie net in die kerk nie. As jy dink jou posisie is net in die kerk, dan mis jy dit so bietjie. Daar is een mooi gesegde en ek wil het graag vir julle noem. Daar is 2 goed wat ek wil noem. Eerstens is daar nou I in team. Ons is een span. Tweedens, wanneer ek my posisie kom volstaan in die Here, en ek my pad met die Here stap, wil ek vir jou sê, dit maak nie saak wat iemand anders sê nie. As ek by God gehoor het, en ek weet dis my passie, sal die Here my bekwaam vir my posisie. Jy kan hoe onbekwaam lyk vandag, God bekwaam jou. Jy kan vanmôre voel, Here, ek is nie gereed nie. God roep nie net gereed is, en mense wat gereed is, en alles perfect is nie. God roep iemand, wat sê, ek is beskikbaar, ek is gewillig. God bekwaam een gewillige. En ek wil vandag vir u sê, as ons gaan kom en sê, Here, hier is ek. Here, ek gee myself vir u. Help me om my posisie vol te staan. Dan gaan ek een tevredenheid hier binnen my kry. Weet u hoeveel mense loop met een ontevredenheid hier binnen, wat hy van iemand kan verduidelik nie, is een leemte wat jou leven lang kan bly. Jy dink, jy kry om, as ek een man gaan kry, of een vrou, dan gaan het nou beter raak. En later dan denk jy, nee man, dalk gaan het gevul word as ek kinders het. En betu ons denk, nee, as ek baie geld het. Maar dit vul nie die leemte nie. Wanneer die roeping van God in jou leven vervul word, is die leemte gevul. Glory to God, wanneer die roeping van die Here in jou leven vervul word, dan voel jy, Here, ek is nou die mandaat, ek het die gesag en ek het die autoriteit en ek beweeg soos iemand, ek slaan soos iemand wat nie in die wind slaan nie, ek hardloop soos iemand om die wedloop te voltooi, ek het 'n doel in die leven en ek sal nie terugstaan vir niks anders nie. Dis wanneer ons standvastig in die Here staan. Die Here praat vanmôre baie hard en duidelik met my en hy sê vir my, praat met my volk, laat hulle begin om my woord te glo wat hulle so makkelijk aanhaal. Hoor mooi wat ek sê, begin glo dit wat jy so makkelijk aanhaal. Ons haal die tekstversie so aan, maar ons glo dit nie, want wanneer die moeilikheid kom, dan deins ons terug en wil ons begin huil. Begin glo wat jy aanhaal in Godse woord, want die woord sal nooit ledig terugkeer nie.
Wanneer jij vermoorden jouw plekje vol staan in die Here en jouw positie vertolk, zal hierdie lichaam functioneren zoals wat hij moet. Dan zal hierdie lichaam gaan van kracht tot kracht en van oorwinning tot oorwinning. En die kerk zal in ere herstel word. Maar een ek moet terugkomen bij een plek wat ik zeg: Here, hier is ek. Help mij om mijn plekje vol te staan. En jouw plekje vol staan, kan jy ook niet besluiten, ik daag op en ik daag dan niet op nie. Daar is een paar wat ik geloof al een beetje betrokken was met sports. Ik denk dat is een van die grootste sports wat een sportonderwijzer of africhter tegenkom is, wanneer jij met je span van 15 moet opdagen en je daag niet 13 op. Ik heb al in die situatie gezet. Ik is een van ons wat ik het maar daar rond gehang. En vraag, kom speel gauw hier saam. Hy het ek nou net afgehaarkloop by Annie en ek het daar net so droog gemaak, maar hulle sit my maar heen ook, want hulle kort iemand. Ek julle gehoor wat ek nou mooi gesê het. Wie oor het om te hoor, hoor wat die Gees van God sê. Ons gebruik mense wat nie bekwaam is altyd in sekere posisies nie. Omdat die ons wat daar moet wees nie hulle plek vol staan nie. Mag die Heere vanmorgen help dat die oore oop is om te hoor. Ek wil vir jou sê, God het jou geroep. Kijk vir die een langs jou, sê, God het my geroep. God het my geroep. Die Heere wil my gebruik. Die Heere gaan my gebruik. Die Heere wil jou ook gebruik. Ek gaan my nie vergelyk met jou nie. Maar ek gaan jou complimenteer en gaan jou antwoord. Een skakelpaar is baie belangrik. Het jy al gesien wanneer twee slotte mekaar verstaan en hulle beweeg saam? As een skramskakel en een losskakel een goeie skakelpaar is, het jy gesien hoe gevaarlik is dit? Wanneer broeders kan saam woon en saam werk volgens die woord van die Here ook, het jy geweet hoe krachtig is dit? Prys die Lord man, ek sit met een span om my wat ek vir julle vandag sê, ek kan dit onverwonderd, ek kan dit vir julle vandag sê, ek dank God, ek het een van die beste spanne rondom my wat enige pastoor voor kan vra, en dit maak sukses. Want wanneer ek my spelers, my manne kan vertrou, kom ek sê vir jou, partij keer het jy ook maar een bouncer in die span, wie onthou vir ou bakkies bota? Praise the Lord, gelukkig was ek een blauwbol, so ek het hom gelike. Maar ek wil nou vir jou sê, partij keer het jy bouncer nodig in die span. Partij keer het ek ook al ouwens nodig gehad. Ek smal nou, pastoor Loot, ek het paar keer al vir gesê, asseblief, jy moet bykie help hier so. As partij keer nodig wat ek vir ou moet sê, ga sort jy hulle uit, want ek het nie die hart vir dit nie. Doen het vir my. En hy het dit nie gesien as, oh, nou moet ek hier veel werk doen en ongewild wees nie. Hy het dit gesien, dis Godse werk wat beskerm moet word. Dis hoekom ons hier is. Dit gaan oor Godse werk. Dit gaan oor Godse koninkryk. En partykeer moet jy hou vat vir die span. Partykeer dan moet jy maar die manne op jou trek. Al weet jy, hier kom een harde duikslag. Trek hulle op jou, sodat die volgende man kan deurgaan. Partykeer moet ou Ben hier alles insit met gitaar. Sodat ons kan deurgaan in die gees. Die wat die oor het om te hoor, hoor vanmorgen, die gees van God praat baie. En hy praat duidelik vanmorgen. Glory to God. Here, dankie vanmorgen vir die salving. Ja, Here, hier is een besonderse salving vanmorgen in hierdie gebouw. Glory to God. Glory to His name. Larianda rabasit kianda sibebendai. Let your glory fill this house. Let your praises fill our mouths. Lord, let each vessel offer unto you a sacrifice of praise. Here, vanmorgen wil ons saam as gemeente sê, hier is ons. Ons is opgewonde om saam deel te wees, om aan te meld vir hier die span van u, vir hier die lichaam van Christus, sodat u deur ons verheerlik kan word. En vanmorgen, Vader, raak ons opgewonde, want ons weet, die oorwinning lê voor, deur die bloed van Jesus, lê oorwinning voor. Halleluja, halleluja. John was in Spirit on the Lord's day, he heard a voice from heaven, and this is what it say: I'm the Alpha and Omega, the beginning and the end. Behold, I live forevermore. En vanmorgen, Here, weet ons, u lewe.
vanmorgen weet ons, het maakt niet saak wat aangaan in die land van Zuid-Afrika of oor die wereld nie. God is en God bly in beheer. Halleluja! Ons het vanmorgen die beste coach wat ons kan hê. Ons het die Heilige Gees wat ons leer, wat ons lei, wat ons onderrig, wat ons onderskraag, wat voor ons die autoriteit gee, wat maakt dat ons kan glo in dit wat ons doen. Heere, ek dink so baie, wanneer die jong seentjie op die veld gaan en hy het nie selfvertroue nie, Heere, dan, al is hy beter, presteer hy swakker, omdat hy nie selfvertroue het nie. Heere, en in onsself het ons nie selfvertroue nie, maar u sê, julle sal krag ontvang as die Heilige Gees oor julle kom, halleluja, dan is het die boldness, en dan sê ek, met my God, loop ek 'n bende storm, met my God spring ek oor 'n muur, halleluja, dit is vanmorgen die krag wat ons het, as volk van God, ek bid vanmorgen, seën elkeen hier, om ons positie in Christus vol te staan. Heere, en hier die week wat ons ook gaan bid, en bykie gaan vas, en saam gaan staan, vir dit waar ons het ook al doen, Vader, dat jy het sal sien, die gemeente, die finansies, die toekomst, maar Vader, ek wil ook bid vir elke individu, ek wil vanmorgen, soos Jesus in Matteus 17 vir sy disciples bid, wil ek bid vir my gemeente, ek wil bid vir elkeen wat deel is van hierdie gemeente, die wye gemeente oor Suid-Afrika en die wereld, ek wil bid, Heere, dat jy elkeen sal openbaar, wat is jou positie, in Christus, wat is jou positie, en laat ons dit net sal volstaan, solank ons weet, ons doen ons best, God doen die rest. Dankie vanmorgen, Heere, dat ek so bewus is, dat hy vir my sê, hou moed, ek is met julle. Hoor vanmorgen die woord van Heere, volk van Heere, God sê vir my, hou moed, elkeen van julle, luister vanmorgen, jy wat bekommerd is, weet vanmorgen, steek jou hand in die lig en sê, Heere, ek vat moed, vat vanmorgen moed, hoor die woord van Heere, God sê, ek gee moed vanmorgen, ek is met julle, wees nie bevrees nie, ek is met julle, hoor vanmorgen die woord van die Heere, ek is met julle, wees nie bevrees nie, ek is met julle, sê die Heere, jou brood en jou water is gewis, Heere, waar gaan die volgende vandaan kom, die Heere sê, dien jy my net, bly in positie, jy sal wel sien, dit is reeds daar, ek is reeds bezig, God sê, ek is reeds bezig, jy is so bezig om te beplan, hoe gaan ek dit doen, hoe gaan ek dat doen, God sê, ek is reeds bezig om goed in plek te skuif, God sê, ek skuif dinge vir jou in plek, ek skuif situasies in plek, ek skuif werksgeleenthede in plek, ek skuif bezigheidstransaksies in plek, ek skuif verhoudings in plek, bly jy net en doe net wat jy moet doen, ek doen die rest, sê die Heere, weet het vanmorgen, as jy God vertrou, as jy God vertrou, sal jy nie teleergesteld uitstap nie, glory to God, ek weet nie van u nie, maar ek voel die salwing tasbaar in hierdie gebouw vanmorgen, halleluja, dis heerlik om die Heere te dien, dis heerlik om sy heerlikheid te ervaar, dis heerlik om sy krag en sy salwing te ervaar, want weet u waaroor gaan dit vanmorgen, hy wil vir jou aandoen met sy krag, hy wil jou aandoen met sy salwing, hy wil hê jy moet vanmorgen besef, hy het vir jou meer in stoor, hy wil hê jy moet besef, hy het vir jou die beste in stoor, oorwinning is ons in, oorwinning, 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 in Jesus naam, halleluja, ek dink dis bykie tyd om dit te doen, staan op die voete, prijs die Lord, ons gaan oorwinning 3 maal skreeu, ons gaan 3 keer vanmorgen oorwinning skreeu, en hoor vanmorgen die woord van die Heere, as bevestiging dat het deur God gestuur is, sal die getuienisse na hierdie diens uitkom, wat mense sal sê, ek het oproep gekry, ek het uitkomst gekry, ek het my genesing ontvang, julle sal weer het God vanmorgen met u praat, wanneer ek vir u sê, 1, 2, 3, dan skreeu ons oorwinning, oorwinning en oorwinning nog eenmaal, vir Jesus, prijs sy soete naam, 1, 2, 3, oorwinning, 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 kom ons eer die Heere, halleluja, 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 weet vanmorgen, jy kan nie sy plek neem, jy is in die beste span, weet vanmorgen, die beste afrigter, is achter ons, en wanneer ons gaan luister, sal ons werkelijk waar die eindprys behaal, en ons sal, as groter span,
sê werklik waar, die Here se guns is met ons. Mag die Here u salf, mag die Here u seën.